Ons kan, weet jy nie mag af nie. Heaven, I'm in heaven and I'm sharing it with you today. Blessing Centurion se pakhuis. Dis waar ek vandag is. Soetigheid in oorvloed, maar luister nou vir my mooi. Jy kan nie hier kom koop nie, maar jy kan hier kom oplaai as jy aanlyn bestel het. Ja. Nee, dis nie 'n winkel nie. Hierdie is net vir oplaai. Jy bestel aanlyn enige plek in hierdie land en hulle tjoekapakka met die koerier hom na jou toe. Kom ek wys vir julle. So as jy 'n klein handelaar is met 'n pompstasie, onthou nou dis 'n vulstasie, of as jy 'n padpens opvuller het, ook bekend as 'n padstalletjie, of jy het 'n minimark, ook bekend as 'n straatwinkel. Nie 'n straatvrou nie, 'n straatwinkel. Of laastens, jy het 'n mega maandelikse boepens opvuller, ook bekend as 'n kruidenierswinkel in die volksmond. Dan is hierdie die plek waar jy jou soetighede uit die hemele wil aankoop. Kyk net hier, reeds met goud bekroon, soos die kwaliteit natuurlik vereis, en 'n variëteitspalet wat alle eentonigheid belet. Truly, kom ek wys julle. Nou hier is my gunsteling meisietjies. Granaat, tamatie, nastergal, oejawel, vye en Turksvye. Nie van Turkye af nie, maar wel vye. Nou mense, kyk net hier. Gelukkig het Anna hom nie toegedraai. Kyk daai kleur, kyk daai konsistensie. Maar Lisie, wil jy proe? Julle, okay, kan nie fout gaan met hom nie. Hoe meer pitte, hoe meer pittiger maak dit jou. Ek wil vir julle die lig plaas hier. Kyk net hier, mense. Ingelegde nartjies. Kyk hoe lê sy daar, gesiggie na die son en hierdie groot gunsteling. Kom ek wys julle hoe lyk hy. Anna, kyk net hier. 'n Lemoenskiltjie, opgerol soos 'n daggazol, maar glad nie gevaarlik nie. Mamma kom huis toe. Dis hierdie enetjie se naam. Mooier en lekkerder gaan jy nie kry nie. Dan ons lieflike leënde vriende, ook bekend as ingelegdes. Jy weet, hulle lê mos nou soos 'n kat in 'n lekker koue wintersoggend in 'n warm sonnie. Maar check hierdie bottel. Dis nou 'n size wat jy in jou huis wil hê. Dan weet jy wat? As jy nou bietjie skynheilig wil wees, skep dit uit die bottel uit in 'n bakkie. Dan dink hulle dat dit self gedoen het. Hier het ons 'n fig preserve. Kyk net hierdie sous lekkerde. Kyk, my messie is skerp, maar ek wil nou vir jou sê, hy is nie naaste by so skerp soos hierdie chilletjies nie. Check vir hulle. Nou as jy nou 'n vetkoek en 'n minsie maak, dan vat jy nou vir brandgenot en sit hom daarby vir 'n groter genot. So as jy van plan is om te vloek, kry vir jou een van die sousies. Ek dink die manne sal hom ook lekker geniet by die braaivleis en dan hoef jy nou nie wit peper te gooi. Sal dit te veel vloek nie. Partykeer bevind jy jouself in 'n pikkel waar jy jou uit moet promoveer. Dan kry jy hierdie pikkelworteltjie of dan hierdie mannetjie, dalk 'n currybone. Kyk hierdie pragtige slaai. Hier's 'n mosterd komkommertjie. Kyk hierdie pragtige beetslaai en dan natuurlik Piccalilli se Piccadilly. Koekiesbak is baie harde werk, maar toe bars Aunt Ina en oom Daan weer hierdie plafon van lekkerte. Check hierdie hele reeks, maar kyk hierdie gekleurde manne. En 'n gemmerbroodjie. Hierdie is al drie bymekaar. Chocolates, lekker, lekkerder. Jy het lekker koekies vir elke maand. Maak elke maand 'n tema. Want weet jy, as mens kinders nie omkoop nie, jy weet jy mag hulle nie meer slaan nie, né? En toe breek hulle nog 'n keer hierdie plafon van lekkerte met beskuit. Kyk, beskuit is mos die huisvleit ontbyt. Vinnig en vullend vir 'n dag wat jy na enige plek toe kan vat. En jy eindig op 'n chocolate en chili noot. So as jy 'n kleinhandelaar is, dan kontak jy die e-posadres of die selfoonnommer. Maar as jy sommer vir die huis wil bestel, dan doen jy dit aanlyn en dit word by jou afgelewer. As jy bang is vir die aanlyn ding, gaan dan na jou kafeetjie toe of jou slaghuis toe en sê, luister ou maat, bestel jy vir ons op groot maat vir my en my chommies. En dan wil ek net vir jou sê, jy kan my geld vat, jy kan my kaarte vat, maar jy vat nie my blessing produkte nie. Okay. Ah, sit neer. Dankie hoor. Wat hy ek's my.